Vandag kyk ons na 'n oeroue wet wat wel op die oog af heeltemal teenproduktief klink. Dis 'n reël wat alles wat ons dink ons weet oor doeltreffendheid sommer net heeltemal op sy kop keer. Goed, so waar kom hierdie vreemde idee vandaan? Wel, kom ons duik reguit in by die bronteks self. Dis 'n opdrag wat ons in die antieke boek Deuteronomium kry. Luister 'n bietjie hierna. Die wet sê letterlik vir boere, hulle moet amper slordig wees. Ja, regtig. Hulle moet doelbewus kos in hulle eie wingerde agterlaat. Kan jy jou dit voorstel? Dit gaan ons teen elke greintjie van 'n boer se instink in. So, dit laat jou nogal wonder, né? Hoekom op aarde sou 'n wet vereis dat jy ondoeltreffend moet wees? Wat was die punt van hierdie verpligte vermorsing? Nou, dis hier waar dit regtig interessant raak. Want sien, daai reël oor die druiwe, dit was nie net 'n eenwalige vreemde opdrag nie, glad nie. Dit was eintlik net een draadjie in 'n veel groter, ongelooflik deurdagte stelsel van sosiale sorg. Kyk, hierdie staan bekend as die Nahoos-wette. En wat dit basies was 'n soort goddelik ingestelde sosiale veiligheidsnet. 'n Slim manier om seker te maak almal het iets om te eet. En hierdie beginsel was glad nie net beperk tot een tipe oes nie. Dit was 'n hele stelsel. Soos ons nou net gesien het dit gegeld vir die druiweoes, maar dit het ook gegeld vir die graanoes. En onthou, graan was absoluut die stapelvoedsel van daardie tyd, so dis nogal belangrik. En ja, dit het selfs die olyfboorde ingesluit. So as jy dit alles bymekaar sit, druiwe, graan, olywe, dan sien jy dis 'n ongelooflike omvattende stelsel. Dit was ontwerp om 'n diverse, voedsame dieet te verseker vir die mense wat dit die nodigste gehad het. Goed, so die groot vraag is, wie was hierdie mense wat dit so nodig gehad het? Vir wie presies was hierdie stelsel bedoel? Wel, die wette is baie duidelik hieroor en noem oor en oor 3 spesifieke groepe. So die vreemdeling, die weeskind en die weduwee. Hierdie was die mense wat in daardie samelewing die heel kwesbaarste was. Hoekom? Want hulle het basies buite die normale sosiale vangnet van familie en stamverband geval. Hulle het niemand anders gehad om op terug te val nie. Maar, en dis 'n groot maar, hierdie wette gaan oor soveel meer as net kos op die tafel sit. Daar's 'n dieper laagie. Kom ons krap 'n bietjie onder die oppervlak en kyk na die hoekom agter die reëls, na die diep etiese beginsels wat dit alles onderlê. En die genialiteit van die hele stelsel, as jy daaroor dink, lê eintlik in 3 ongelooflike kragtige beginsels. Hierdie idees het basies die hele manier hoe mense oor eiendom, oor welsyn en oor mekaar gedink het verander. En hier is die emosionele hart van die hele saak. Die teks sê nie net jy moet vrygewig wees nie, nee. Dit sê onthou waar jy vandaan kom, onthou dit jy ook swaar gekry het en daarom moet julle dit doen. Dis ongelooflik, empatie word hier letterlik die engen wat sosiale geregtigheid aandryf. OK, dis alles goed en wel vir 'n antieke landbousamelewing, maar wat op aarde het dit met ons vandag te doen? Hoe praat hierdie oeroue idee met ons in 'n wêreld van, jy weet, globale voorsieningskettings en digitale ekonomieë? Wel, ek dink hierdie antieke wysheid daag ons moderne manier van dink direk uit. Veral ons obsessie om elke laaste sent wins en elke stukkie doeltreffendheid uit 'n stelsel te wring. Dit dwing ons om te vra, is daar dalk 'n ander, beter manier, 'n ander stel waardes om volgens te leef? So as ons alles afbreek, is die lesse hier uiteindelik tydloos. En ja, direk van toepassing op die etiese vrae wat ons vandag in die gesig staar. Dit op die ou end is hoekom hierdie oeroue wet vandag nog vir ons iets beteken. En dit alles laat ons met 'n laaste groot gedagte. Die idee van naoes lyk dalk vandag anders. Dis nie meer graanlande en olyfboorde nie, maar die kernbeginsel, daai idee om doelbewus iets vir ander oor te laat, is dalk nou belangriker as ooit. So die vraag aan jou en my is, in ons eie lewens, in ons eie oorvloed, wat kies ons bewustelik om vir ander agter te laat?